Hallo! Is nog eens 7 uur, nee? Maar ek is levendig. Ek is levendig. Ons is levendig op die lig. Marlies is besig om heerlijke pannekoek te bak. Natuurlijk nie vir my kaneelpannekoek nie. Ek gaan 'n heerlike suiwerie pannekoek geniet oor so 90 minute van nou af as ek klaar is hierso. Nee, ek spot sommer. Moenie bekommerd wees nie. Ons gaan dit nie lank uittrek nie. Jy bel my sussie al die pad uit Kanada uit. So ek gaan gou antwoord en dan gaan ek vir haar sê: "Hallo Leo. Ek kan nie nou met jou gesels nie." So ja, Toronto is like my wakker. So ja. Wat ek gaan doen is ek gaan net die volume sagter maak dat jy nie hoor hoe die WhatsApps inkom nie. Dis nogal iets wat vir my baie interessant is altyd. Ek weet nie of jy agtergekom het die afgelope tyd as ek preek dan nou die dag toe ek gepreek het, so 2 weke wat terug toe WhatsApps het gekom terwyl ek preek en dan kyk ek heeltyd vir my skerm. So ek het 'n rookie mistake, rookie error. En ek moet dit meer gereeld check. En ja, ek vat baie aan my gesig, my neus, juk. Ek jammer, ek het sinus, dis die oorgang van die seisoene. Ek kan myself nie keer nie, ek kan nie help nie. Ek kry WhatsApps oor mense wat sê hou op aan jou gesig vat. Ek het 'n siekte. Ek kan nie myself help nie. So, hello Lindsay, I'll take my time. Hello Nicolette. Welkom hier. Lekker om jou te sien. Ja. Maar ek hoop julle het 'n lekker dag gehad. Dit is 'n heerlike dreierie semi-hinte winters slash herfsdag. En dis interessant, my vrou glo daar's bepaalde ritmes in die natuur. Sy sê dit reën altyd op haar verjaarsdag wat die 2 November is en Paasnaweek dan reën dit altyd. So maak nie saak wanneer Paasnaweek val nie, dit blyk my dit reën altyd Paasnaweek. So is bietjie vroeg. Weet nie vir die naweek gaan reën nie. Ja. Hallo van Dyk, lekker om julle te sien. Matthys, Annemarie en die kids wil hallo sê, so julle kan kom hallo sê gou. Kom sê hallo vir almal. Hallo Tanya. Hallo Martin, Joletta, hallo Ellen. Hello. Okay, tuintjies. Ek het 6 tande uit, ek speel. Ja, sy het 6 tande uit, sy wil dit net noem. Hallo Karin en Rassie, lekker om julle te sien. My neefie sê ek moet hande op my neus lê. So. Ja. En nou toe. Lekker. Luister ek musiek? Nee, ek luister nie musiek nie. Ek wil net hê die klank moet so goed as moontlik vir julle wees. Dit lyk asof ek musiek luister. Maar nee. Ek dink dit lyk cool. Ek het baie gesien mense het as hulle live video's en dan hulle oorfone in hulle ore. So ek weet nie, miskien werk dit. Dit lyk net cool. Hierdie is en is nou moeilik. Daai hierdie is 'n haartjie. Ek weet nie of julle dit kan lees nie. Daar staan ons is lief vir julle. Jesaja 43. Dis 'n baie spesiale ding wat ons gekry het by vriende 2 jaar terug toe Lise in 'n swaar groot operasie by die Rooikruis Kinderhospitaal en ons we hold that very dearly. Jesus ons groot geneesheer is. So dankbaar vir dit en vir
vriende wat ons in gebed opgehou het. Hallo my dierbare skoon soos jy al die pad daar uit Duitsland. Hallo Monique en Waldie, dis lekker om julle ook te sien hier. So Theon en Dion, nice to see you. So it's 4:07 and let's get the ball rolling. So I thought maybe just before we start reading, we could lead this reading with a prayer. So let's, if you want to close your eyes, let's do that and let's pray. Heavenly Father, we thank you for your presence in this moment. Thank you that by your Spirit, where we are is where you are. And that is so significant. Thank you that you are the connector that brings us all together, even though we are far away from each other. Lord, I pray that you will, in this moment, just by your Spirit, enliven the Word that it comes to life. Let it come to life and let it really pierce our hearts and remind us of the fact that you are truly present and that you are alive. Lord, many of us today feel just heavy burdened and maybe we feel a bit under the weather. Not just because the weather is dreary and dreadful today, but just because this whole lockdown is getting us and working on our nerves. Here, my gebed is dat U ons gemoedere sal lig en dat daar 'n bietjie lewe en net sprankels sal terugkeer in hierdie oomblik wanneer ons rondom die woord sit. En ek bid dit in Jesus naam. Amen. Ons kyk wie het almal bygekom. Nicolette, dankie vir jou vraag. Nee, die krag is nie af nie, Nicolette. Dis vir ambiance. So gaan sit 'n kers aan en dan kyk jy wat doen dit aan die omgewing. Dan het jy nie hierdie neon lig wat in jou oë skyn nie. Hallo Yvonne. Daar is Vesta terug. Vesta lekker al die pad uit Duitsland uit Alen. So ek lees skrif uit Jesaja 56 en jy is welkom om jou Bybel oop te maak. Daar ek lees uit die nuwe lewende vertaling en dan lees ek teks uit Lukas Lukas 19 en ons lees spesifiek hierdie tekste met die oog op die feit dat dat die aanloop is tot Paasnaweek natuurlik, nê? En Paasnaweek is die naweek op die Christelike kalender. Ek weet nie of ek nou verdwaal het nie. Want dit voel asof ek nou verdwaal het. Ek hoop nie ek het verdwaai nie. Jesaja sê, daar sê Matthys, Jesaja 56 en Lukas 19, Jesaja 56 vers 1 tot 8 en Lukas 19 vers 41 tot 48. So hierdie is, noem het Heilige Maandag en dis die dag na Palmsondag. Palmsondag natuurlijk was die dag wat Jesus as triomfantelike Here Jerusalem ingeruid op die rug van 'n groot perd natuurlik, nê? Nee, op die rug van 'n donkie. En dan wat se teks jy gelees het op die rug van 'n donkie en haar vul of op die rug van 'n vul, maar op die rug van 'n donkie die Jerusalem ingeruid en almal het palmtakke en hulle klere voor hom uitgegooi en 'n groot scene gemaak van hom. En dit is die beeld van huge ironie, want dieselfde skare wat hom toegejuig het, is die skare wat hom gekruisig het. Eeglik, dit sê so baie vir ons van ons ook, van hoe ons God ophef en hoe ons 'n ophef van Jesus kan maak en ons kan hom toejuig, maar wanneer dinge nie loop soos wat ons gehoop het dit loop nie, is dit baie maklik dat ons rug draai en wegstap van hom af. Want ek het 'n behoefte en my behoefte is dat hy sal deurkom vir my op hierdie spesifieke manier en as hy nie deurkom vir my nie, dan is ek vies en dikbek.
dan blaas ek my wange op. En dan het ek bol wangetjies, en dan skielik is God nie wie hy gesê het hy is nie, of daar is nie 'n God nie, of hy het sy rug gedraai op ons, of ek is nie goed genoeg nie, of wat ook al. En ons missie punt. Ons missie punt, want hy weet wat ons nodig het, meer as wat ons weet, wat ons nodig het. Hallo Sonet. Welkom hierso. En yes, ek dink ons almal is in dieselfde bootjie. Ek het dit net nou ook gesê toe ek live gegaan het op my persoonlike Facebookblad dat ons almal is in dieselfde bootjie. My vriend in Johannesburg, ek praat nou die dag met hom en hy sê vir my, sê vir my eers like 'n staaf en hy sê, "Maar ons almal is in dieselfde bootjie." En dit het toe aanleiding gegee na my preek van nou die dag oor vrees is ons vyand wat vir ons herinnering is daarin dat Jesus ons is almal in dieselfde bootjie, maar in die agterkant van die bootjie agter in die skei is Jesus. So terselfde tyd is Jesus by ons en is ons nie alleen nie. En al voel dit asof hy slaap, is hy teenwoordig. En dan eventueel as hy opstaan en hy staan van sy kussing af op aan dan maak hy die storm stil in ons en ook rondom ons. So, kom ons lees. Ek gaan Jesaja 56 vers 1 tot 8 lees. My kat probeer by die venster uitkom, maar die venster is toe. Lees is 'n kat. Jesaja 56 vers 1 tot 8. Seën vir al die nasies. Ek lees in die Nuwe Lewende Vertaling uit. So sê die Here: Tree regverdig en eerlik op. Doen wat reg en goed is, want ek is op pad om julle te red. Geseend is almal wat versigtig dit alles doen. Geseend is elkeen wat my Sabbatdae onderhou deur te weier om dan te werk. En geseend is almal wat weier om die verkeerde te doen. 'N uitlander wat deel geword het van die volk van die Here, moenie dink die Here sal my sekerlik uitsluit van sy volk nie. 'N ontmande, daar is 'n significant stelling, 'n ontmande, moenie dink ek is maar 'n droë boom nie. Want so sê die Here, aan die ontmandes wat my Sabbat onderhou en kies om te doen wat my behaag en lewe volgens my verbond, vir hulle sal ek in my tempel en aan sy mure 'n gedenkteken oprig en 'n erenaam gee wat beter is as die van seuns en dogters. Ek sal hulle 'n blywende naam gee wat nooit uitgewissel word nie. Ek sien ook die uitlanders wat hulle aan die Here wy en hom dien en liefhet en die Sabbatdae onderhou en lewe volgens my verbond. Ook hulle bring ek na my heilige berg en gee hulle vreugde in my huis van gebed. Hulle brandoffers en ander offers sal ek aanvaar, want my tempel sal 'n huis van gebed genoem word vir al die nasies. Die oppermagtige Here wat die ballinge van Israel terugbring sê: Benewens my volk Israel, bring ek ook ander huis toe. Benewens my volk Israel, bring ek ook ander huis toe. Hierdie is significant en dit is 'n profetiese woord vir vandag. 'N profetiese woord vir my en vir jou wat worstel in hierdie tyd, wat uitgesluit voel as gevolg van 'n klomp goed. Uitgesluit voel as gevolg van my herkoms en my afkoms en wie ek is en waar ek vandaan kom en waardeur ek is. Daai significant stelling van 'n ontmande is ook welkom. Is 'n profound ding, want hierdie ouens het geen reg gehad nie. Hulle was ontneem van hulle manlikheid, hulle was ontneem van hulle menswees as ware. En steeds sê God in hierdie teks dat hulle welkom is. En dis mense wat 'n opregte soeke na hom het, en ek dink nie dis volmaakte mense nie, dis mense wat net streef daarna, ten spyte van hulle omstandighede, ten spyte van waar hulle vandaan kom. En ek dink is nodig dat ek en jy vanaand hoor, dat maak nie saak wie jy is nie, maak nie saak waar jy vandaan kom nie, maak nie saak waarmee jy worstel nie, jy is ingesluit en jy is welkom.
dit pla my, en dit is vir my ontstellend, as ek hoor en as ek die gevoel kry, wanneer ons as Christene, vir ander mense, een beeld probeer voorhou van volmaaktheid en perfectie, en sê, dit is wat jy moet doen, en dis hoe jy dit moet doen, en dan kan jy kry. En dis nie hoe dit werk nie. Is juist welkom, maak nie saak wie jy is nie. En dis wat God vir ons sê. Miskien worstel jy vandag, want jy voel nie asof jy goed genoeg is nie, en ek sê dit nou oor en oor, het voel vir my, ek hak nou vast by dieselfde ding. Maar, dit maak nie saak, of jy nie alles doen, wat jy dink jy moet doen nie. Maak nie saak of jy die regte pedigree het of nie. Hierdie tekst herinner ons daarin, dat jy omarm word, en verwelkom word. En het is lekker om te sien hoe allemaal inlog en inskakel. Kom ons van naar die volgende tekst toe, Lukas 19. Gister het Jesus ingeryp die rug van die donkie, en hier is maandag, volgende dag. Maar eers huil Jesus oor Jerusalem. Toe hy nader kom in die stad voor hom sien, het Jesus voor die stad begin huil. Hy het verder gesê, as jy op hierdie oomblik maar nou net wou insien wat er dinge vir jou vrede bring, dan nou is het weggesteek vir jou oor. Daar sal daar oor jou kom dat jou vijande skansen teen jou oprig, jou omsil en jou van alle kante beleer, en hulle sal jou met die grond gelijk maak en jou inwoners uitwis. En hulle sal nie klip in jou op die ander laat bly nie, omdat jy die beslissende tyd van Godse genade vir besoek aan jou verwerp het. God het sy volk om besoek en ons het sy genadige besoek verwerp. Vers 45. En Jesus het die tempelgebied binnengegaan, ingegaan en die smuise begin uitjaag. Hy sê vir hulle, daar staan geskryf, my huis moet 'n huis van gebed wees, maar julle het dit 'n grot vir rowers gemaak. Jesus was dag na dag in die tempel besig om onderrig te gee. En die priesterhoofde en die skrifkenners en ook die ander volksleiers het 'n rede gesoek om hom om die lewe te bring. Hulle het agter niks gekry wat hulle in werking kon stel nie, omdat die hele volk aan sy lippe gehang het. Nou, hierdie is baie interessant. Dis super significant. Ek was so 'n paar jaar terug, was ek bevoorreg gewees om in Israel te wees, en ek was bevoorreg om by die tempelmuur te gaan staan, en net die omvang van daai plek in te kon neem. Het was awesome benemend, soos my pa sou sê. Awesome rowend gewees. Om die Jode te sien en die Fariseërs te sien en te sien hoe hulle staan en buig en bid voor die muur en God aanroep en glo dat hy hulle hoor, want hy is daar. Hy is daar terwyl hulle dit doen. En wat ek ook beleef het is die spanning in die lig van my as buitenstander wat nie rarig welkom is by die muur. As ek nader stap, is dit alle oë op my en het ek my hoekie op, want hulle geef jou hoekie en dan sit jy hem op jou kop. En nou staan ek by die muur en ek sien oorals is daar papiertjies ingedruk in die glewe en in die skere en het is nogal profound, want dis gebede wat daar ingedruk word. En ek staan en ek bid ook, maar ek voel die tension in die lig, want eindelijk is ek nie welkom hier. Eindelijk mag ek nie hier kom nie. En dit het was vir my hartseer gewees. Want as hierdie mense net die vryheid kon beleef en net kon sien wat het Jesus kon doen en wat het hy vir hulle kon bring, sou daar dalk 'n ander atmosfeer in die lig gewees het op daai spesifieke oomblik. Ek het ook by myself gedink, as ek nou hier moes inhardloop en te kere gaan, en vir hierdie ouens sê, julle is besig om, julle is heeltemal van die pad af, en julle het nie 'n klou waarom julle besig is nie, sou dit redelik pandemonium veroorsaak het. Hulle sou my daar
definitief op 'n stretcher uitgedraai het, want daai ouens sou hulle sou definitief aanstoot geneem het. En ek dink by myself, die feit dat Jesus gedoen het wat hy gedoen het om in te hardloop en van die ander evangelies praat dat hy 'n sweep gevleg het en hy het ingestorm en hy het met 'n sweep onder hulle ingevaar en hy het tafels omgegooi en hy het regtig pandemonium veroorsaak. Dink ek myself, dit moes nogal 'n sight gewees het om dit te sien, om te sien waarmee hy nou besig is en ek kan nie van myself dink dat hulle anders het kon voel in hulle harte, die powers that be nou, om te dink, van hierdie ou moet ons ontsla raak. Hy is besig om die status quo heeltemal om ver te werk. Hy is besig om hier amok te maak wat die establishment net kan skud. En ons wil nie hierdie establishment geskud word nie. Ons wil in die eerste plek, wil ons die mag wat ons oor ons mense het met ons godsdienstige reëls en rituele, wil ons net daar hou, en dan tweedens wil ons nie hê dat die Romeinse ryk moet kennis neem van hierdie chaos wat nou besig is om los te bars nie, want dan is ons magsposisie ook daarmee heen, dan word ons ook ontneem van ons posisie vanuit die Romeinse ryk se oogpunt. En Jesus het daar ingevaar en hy het dit geskit, en ek dink in hulle harte moes die normale ou gedink het, wow, hier kom het, hier is iets op pad, hier is iets aan die gang. Wat vreemd is nou, is dat Jesus teen ons eie godsdienstiges uitvaar. Dit maak nie sin nie, hy moes eintlik sy woede teenoor die Romeinse ryk nou kom wys het. Hulle moes eintlik gesien het hoe kwaad hy is vir hulle, maar nou is hy kwaad vir die fariseers. Dit maak nie sin nie, hoekom doen hy dit? Ja, hulle verwag van ons 'n klomp goed en 'n klomp reëls en regulasies, maar dis tog hoe God werk, is dit nie? Is God toe nie die een wat van ons verwag om al hierdie belasting te betaal, tempelbelasting en al hierdie goederes te koop sodat ons kan offer nie? God verwag dit tog van ons. Maar Jesus kom en hy kom breek dit af, en dit moes vir hulle baie interessant gewees het. Dit moes vir hulle ook 'n klou gegee dat sy benadering 'n ander benadering was, en dat hy 'n ander plan het, en dat sy koninkryk nie dieselfde koninkryk het is as die koninkryk wat hulle gedink het hy gaan kom establish nie. Maar dit moes vir hulle hoop gebring het. En dis wat so amazing is, want gister nog was hulle opgewonde oor Jesus, en vandag begin hulle kyk na hom en dink, ooh, hier's iets anders aan hom. En baie binnekort gaan hulle omdraai en gaan hulle hom doodmaak en skree kruis op hom. En ek dink wat ek en jy vanaand moet hoor, en die gedagte wat ek vir jou wil los na al my ramblings nou, is dat jy welkom is by hom. Dat hy al die mure kom afbreek het. Dat hy al die verwydering wat daar tussen jou en God is, kom omskop het. Dat jy in jou gevoel van insignificance en van swakheid en van not good enough, dat hy daai goeders kom challenge. Dat die Christelike establishment en die Christelike elite kennis moet dra daarvan dat Jesus nie gekom het vir hulle nie, maar vir my en vir jou, wat nie goed genoeg is nie. En dat hy nie vir ons sê, jy moet eers daar uitkom, voordat jy goed genoeg is nie. Maar dat hy juis kom na jou toe, daar waar jy is. En dat hy juis die tafels tussen jou en God omskop en afbreek. Dis hoop. Dis goeie nuus. Maak op jou oë vir die genadige, wat sê hy hierso? Maak oop jou oë vir die genadige besoek van God. Die genadige besoek.
En nou in hierdie tyd van lockdown waar jy baie keer mismoedig voel en jy so bang is en jy so angstig is en jy voel maar jy mag nie dit wees nie want 'n Christen moet hoop hê en 'n Christen mag nie angs hê nie en 'n Christen mag nie vrees hê nie en 'n Christen mag nie depressief raak nie en 'n Christen mag nie eensaam voel nie en 'n Christen mag nie voel dat God ver weg is nie, dat al daai goed sal verdwyn. En dat jy sal hoor nou in hierdie oomblik dat daar 'n genadige besoek van God is. En dat hy sê, ek sien al jou vrees, ek sien al jou angs, ek sien al jou depressie, ek sien hierdie, soos Churchill sê, ek sien die swart hond, ek sien dit. But I'll lift the burden for you, and I'll break down the divides between us. And I'm here, and I'm coming for you. Friday is coming, but more than that, Sunday is coming. Die dag wanneer dood oorwin is, die dag wanneer al hoop vir ons gegee is, omdat die dood nie meer hou vas het op ons nie. En net 'n reminder daarvan dat hierdie lockdown sal ook verby gaan, hierdie pandemie sal ook verby gaan, en ons uitkoms is naby. Dit is nie meer lang nie. Wat sê Paulus? Die eternal glory. Is nie 'n patch. Dit kan nie vergelyk word met hierdie tydelike lyding wat jy nou het nie. Hierdie stukkie tydelike lyding kan nie vergelyk word met die eternal glory wat vir ons wag nie. So, weet dit, Jesus het gekom om die tafels om te skop en jou in te nooi en jou deel te maak en jou te verwelkom. Ons gaan môre aand verder lees. Daar's môre aand nog stukkies wat ons gaan lees. En ek is baie opgewonde om saam met julle te journey op hierdie stuk Matteus gaan môre aand vir ons lees. En ons gaan Woensdag aand ook lees en dan Donderdag aand lees. Maar ek hoop om julle te sien. Ek sien hier soos julle klomp tune in. So dankbaar daarvoor. Julle is baie welkom. So as daar enige gebedsversoeke is, moet asseblief nie skroom om dit met ons te deel nie. Jy kan my natuurlik persoonlik kontak as jy my WhatsApp nommer het. Jy kan vir Marlies kontak, jy kan direk vir die kerk ook kontak. Kerk se WhatsApp nommer. Jy kan nou in hierdie oomblik kan jy net vra vir gebed ook en ons gaan natuurlik saam met jou bid. Ons gebedsgroep is ook on standby. Is lekker om te kon incheck met julle en ek gaan julle los met 'n gebed en die gesprekke natuurlik aangaan hierso. Julle is baie welkom. Ek gaan na die tyd is al nog kom kyk en vra as jy welkom. Net so en dan gaan ons Here, ons wil vir u dankie sê dat ons almal welkom is. En as daar 'n opregtheid in ons hart is om na u te kom, maak nie saak wie ons is en waar ons vandaan kom en waarmee ons sukkel en waarmee ons struggle en of ons klaar gelabel is en of ons voel ons is nie goed genoeg nie, Here. U kom deur u genadige besoek en u kom skop die tafels om. Ons is dankbaar daarvoor. Dankie dat ons welkom tuis kan voel by u, Here. Dankie dat u gekom het op so 'n nederige manier, nie vanuit die hoogte uit nie, maar dat u een van ons kom word het en tussen ons kom woon het en by elkeen van ons kom stil staan het. Dankie dat u woord lewe en dat dit relevant is vandag nog steeds. Dankie dat dit tot ons spreek in hierdie tye ook. Dankie dat ons weet, Here, dat u nie ver is nie, maar dat u baie naby is. Dankie vir alles wat u vir ons doen en vir wat ons ontvang uit u hand. Here, nou in hierdie oomblik is daar baie mense met angs en spanning en vrees. My gebed is dat u hulle sal vashou. Hulle sal herinner dat u naby hulle is. Hulle sal toevou met u liefde en genade. Dat hulle sal herinner, Here, dat u nie van hulle vergeet het nie en nooit van hulle sal vergeet nie. Dankie dat ons weet u is 'n God
wat die beloftes in die woord gestand doen. En dit is dat, uit die dood is daar altyd opstanding. Die dood is nie finaal nie. Ek praat nie net van die fysische dood, nie, ek praat ook van die dooie omstandighede. Here, u bring altyd lewe voort, op bonatuurlike wyse. En ons is dankbaar daarvoor. Dankie dat ons vir niks hoef bang te wees nie, want u is by ons, u is met ons, u is binne ons. En ek bid dit in Jesus naam. Amen. En amen. Ja, dankie julle. Dit was vinniger as 90 minute gewees, net so 1/2 uur. En is dis lekker om julle allemaal te sien, om te weet julle is hier, en moet dit nooit vergeet nie. Ons is daar vir mekaar, al is ons ver van mekaar af. En in hierdie tyd van tegnologie is het nogal great om te dink dat een mens in een oomblik mekaar kan laat weet dat ons aan mekaar dink en vir mekaar bid. So ek wil jou nooi, moet nie net een generiese boodskap forward nie. Wat van jy forward so bykie nou, so nou en dan een gebed wat jy vir iemand bid? Een voice note. Stuur vir my net een voice note gebed en sê ek bid vir jou, hier is my voice note. Hou op met hierdie niks seggende en jy dink baie keer veel seggende boodskapies wat ons vir mekaar stuur nie. Nog een corona grappie, nog een dit, nog een dat. Ek weet ons maak lig van een klomp goeieties wat baie keer ons moeilik is om te verteer dier die moord te gebeur. Maar asseblief mekaar net intentioneel bemoedig. Vanoggend het iemand my, vanmiddag het iemand my gebel, WhatsApp gestuur, gesê ek wil jou video call, kan ek jou video call, en hy video call my in ons chat, en dit het vir my so baie beteken. So as daar iemand se gedag, iemand se naam in jou kop opkom, bel hom, sê vir my, hey, hoe lyk het? Kom ons connect met mekaar. Maar ja, dankie dat julle gedeel het vanavond en dat julle hier was. Mag Here jou seën en mag jy regtig vanavond goed slaap. Mag jy vanavond goed rus. Mag jy ervaar dat jy vrede en kalmte gee. Vrede vir jou. Shalom.